Goeienaand geliefdes, dit is weer Dion Allers wat saam met julle kuier vir 'n paar oomblikke en ek gee net kans vir mense om in te skakel alvorens ek begin. So weer eens, net voordat ek begin, gee ek kans dat mense sal inskakel en ek hou as prins die kamera so gedraai op hierdie ou geld en totdat mense begin inskakel, dan sal ek begin praat. Goeienaand aan elkeen, wil julle asseblief my net 'n guns doen en vir my sê van waar af kyk julle. Sê net goeienaand en sê net vir my van waar af kyk julle, dat ek net kan sien. En ja, dan sal ek met die video begin. Ek wil net sien dat die mense begin inskakel en dan kan ons amptelik afskop. Wel, prys die naam van die Here. Die Here is goed en die Here is getrou. Amen en amen. Ek wil net seker maak almal kan my hoor. Ek wil net seker maak almal kan my hoor asseblief. Ek vra dat mense net sal sê dat hulle kan hoor en net kan sê van waar of hulle inskakel. Daar sê. OK, goeienaand aan elkeen van julle. Soos ek sê, dit is weer Dion Allers, het saam met julle kuier en vanavond wil ek graag met julle oor ietsie gekortsliks gesels. En wat die voor my lee is natuurlijk ou geld, het nie veel waarde nie, inteendeel het nie waarde nie, miskien hierdie ou Rhodesiese geld, en ons sal nou daar oor praat, maar ek wil graag vanavond net so, voordat ek begin wil ek net sê, weer eens, goeie naand aan elkeen, dan kom ek draai in die camera, goeie naand aan elkeen. Dit is Dion Allers en ek is bly om saam met julle te kan kuier. Geliefdes, vanavond het ek 'n kort gedeelte wat ek met julle graag wil deel. En julle kan die skrifgedeelte gaan lees by die huis en dit daar bestudeer by julle huis. Julle kan gaan lees in Openbaring hoofstuk 6 waar die woord van die Here vir ons beskryf. Daar kom 'n tyd wanneer die perde losgelaat gaan word en hoe dat hulle gaan hardloop, ons weet van die vier perde wat gaan hardloop met hulle ruiters daarop en sovoorts en ek het daaraan geraak, ek moet nog net die preke edit en het oplaai op YouTube, ek het baie preke wat moet geedit word wat net op my harde skywe lê, ek kom nie by alles uit terselfde tyd gelyktydig nie, het vat tyd om alles te doen, maar waar ek onder andere praat oor die oorsig oor die boek van Openbaring in die eerste 6 hoofstukke, en dit sluit natuurlijk in die perde, die ruiters, die seels wat oopgemaak word, en die eerste 4 perde met hulle ruiters. Nou, as jy gaan kyk, geliefdes, ek wil vanavond stelling maak, en weer eens, ek wil net sê, ek wil net iets sê rondom dit, oor Openbaring, maar ek wil graag vanavond julle net praat oor die algemeen en ek weet, ek sal so gewoond aan mense wat haat e-mail skryf en haat jy weet, dat ek dit pla my nie, maar ek voel net as 'n broer in die Here moet ek jou toch immers ook help en laat jy verstaan en dit wat ek kan met jou deel, ten opsigte van die woord, maar ook wat ek geleer het en met my studies wat ek doen, wat alles bykom, dat ek daardeur kan bydra tot vir jou en jou kan help en sovoorts met net kennis, want ek dink die beste belegging wat jy ooit kan maak in jou eie lewe is in dat jy jouself bemag met kennis. En ek gaan dit weer sê, die beste belegging wat jy ooit kan maak is in jou eie kennis, want die woord van die Here sê, my volk want in gronde wens een gebrek aan kennis, so die kruks is dat kennis, as jy nie kennis oor die saak nie, dan kan jy maklik mislei word, kan jy maklik verblind word, maar as jy, as die oog oop gaan, die sluier opgetel word en die oog gaan oop, dan kan jy sien en verstaan, en dan kan jy ook natuurlijk wyse besluite neem, en sovoorts, wat ook al dit mag oorgaan. So vanavond gaan ek jy net praat oor wat aangaan rondom die wereld, ek gaan net so vinnig aan iets raak, maar dan wil ek terugkom na dit wat ek verlede week mee begin het. Ek het baie terugvoer gekry wat ek voor baie dankbaar is, dankie vir al die mense wat my gekontak het, en wat die video verskriklik interessant bevind het, en gesê het hulle waardeer het oprecht,
dat ek hierdie goeders met hulle deel, het beteken vir hulle baie, en ek weet, het spoor mense ook aan, om hulle eie huiswerk te gaan doen, en ek weet, vanavond gaan ook weer eens dieselfde wees, nou, as ons weer eens kyk na Openbaring hoofstuk 6, en ons kyk na die tye wat voorlees, sien ons, en ek gaan 'n baie bold statement maak, dit wat die antichrist, dit wat sy systeem gaan versterk en opgebaseer is, word en so aan, het alles te doen met die ekonomie, want ons lees van, julle sal nie kan koop, waar hulle sal nie kan koop en verkoop Openbaring 13, en ek gaan nie vanavond nou daar oor praat nie, maar daar gaan nie gekoop en verkoop kan word nie, met ander woorde is weer eens, is te doen met die financiële systeem, want is koop en verkoop, en dat hulle kan, op maak nie saak wie dit is nie, en selfs lees ons in die begin van, met die perde wat ry, een van die perde, sien ons waar al hongersnood is, en geliefdes, hongersnood, en dan sê hy dat in die Engels, en as jy hom oorvert, as jy gaan lees, dan sal hy, dit kom op neer, it will take one day's wages for a single loaf of bread. Nou, dis het die boek van Openbaring sê wat op pad is, dis hoekom dat natuurlijk daar die onderwerpsnaam is as die monetaire ineenstorting. Monetaire beteken maar net die geldbeleid, die fiskale beleid, dit is nou fancy name, maar net vir die geldbeleid. Daar kom 'n ineenstorting van die geldsysteem. En ek het vir julle verlede week gewys, ekskuus tog my neus juk, het ek vir julle gewys hoe dat geld sy mag verloor het oor die tydperk, hoe dat baie jare terug was, byvoorbeeld, het ek 'n ou geld stukkie, laat ek net kyk, hier is byvoorbeeld 'n ou geld, een rand, hierdie is 1969, en dan is hier so 50 shilling, ek het bietjie vir julle verduidelik, oor, ach, 5 shilling, en dit kom ook uit een of ander jaar, ek is nie seker, ek het dan in die datum voor die tyd gekyk nie, maar hoe dat hierdie nog actually werklik silver bevat het, en met die tyd het dit alle meer verswak, en dit het alle swakker geword, sy silver inhoud, soos byvoorbeeld, kyk na hierdie Rhodesiese, byvoorbeeld, geld, dit is nou, Queen Elizabeth the something saw the crown, is 'n kroon, in 1953 is 'n kroon, en maar hierdie is van Rhodesia, ek het 'n Suid-Afrikaanse ene ook, maar die punt wat ek probeer maak het, is geld het sy waarde begin verloor, en dit is nie die eerste keer wat het gebeur nie, dit het met al die koninkryke voor die tyd gebeur, Rome was die laaste voorbeeld daarvan gewees, hoe dat hulle geld, hulle noem het in die Engels, the debasement of currency, hoe dat geld sy waarde begin verloor, hoe dat geld aftakeling is, byvoorbeeld, kom ons veronderstel maar, hierdie is nou is echte silver, silver sikkel gewees, echte silver munt, toe hulle begin een clipping doen, hulle klip om net met soos die type van een side cutter, net een stukkie uit, en hulle versprei die silver, maar het bevat minder silver, en naderhand het geword dat hulle het gemeng het met een type van brass en silver, en so die silver inhoud het verminder, en dit is wanneer die geld sy waarde begin verloor het, en ek het vir julle verlede week gewys, ek wil net kyk waar sou ek daai geld gesit het, ek het daai geld nog steeds hierso, het ek vir julle bewys wat die 2 rand en 'n 5 rand byvoorbeeld, ach, het ek die ander geld nooit vergeet daarvoor, maar wat byvoorbeeld 'n gewone 5 rand vandag, wat hy eintlik werd is, hulle druk om en hulle sê vir ons is 5 rand, maar dit kost die munt, nie eens 'n fraksie van die prys, om hierdie munt te druk nie, ek het vir julle vertel oor die 2 rand net weer, as mense nie gekyk het nie, hierdie 2 rand byvoorbeeld, wat ek uitgewerk het, kost hulle onder 'n rand, om te vervaardig, met die materiaal wat hier binnen is, koper en nikkel, dis nie silver hierdie nie, hierdie is nie silver nie, en dat doe dat het, en ek, junk scrap is, wat hulle net druk in 5 rand, ek sê scrap bedoel ek van die type materiaal ten opsigte van wat het eindelijk moet wees, silver en sovoorts, en dit is die debasement, die aftakeling van geld eenheid, wat dan gebeur in die koninkryk is, dan volg daar sekere dinge, en ons sien die tendens, wat het in Openbaring gebeur is, wanneer daar een geld aftakeling, kom ons praat nou eers oor, in een rijk, in een koninkryk,
in 'n ryk, die Romeinse ryk of die Griekse ryk of die Babyloniese ryk of die Medo-Persiese ryk of iets soos dit, dit een van die ryke. As daai geldaftakeling, daar's geldaftakeling, dit begin met goud, met sê nou maar hierdie is nie goud nie, maar sê nou maar net goud en dan en silwer en dan raak het al hoe minder waarde, dan begin geld sy waarde verloor, sy koopkrag verloor. Dis hoekom ons, we perceive things to get more expensive, maar dis nie eintlik die dinge wat duurder word nie, ons ervaar het as het word duurder, maar eintlik is het net die geld sy koopkrag raak al hoe minder. As gevolg van twee dinge, currency debasement, met ander woorde die aftakeling van die geld eenheid, en nommer twee is, hulle druk geld, links, rechts, middel, center, dat het wit sit. Die ouwens, die reservebanke druk geld, hulle print geld. Hulle kan soveel geld print soos wat hulle wil. Dis hoekom as jy met jou financiële adviseur praat, sal hy vir jou sê, ja, veilige beleggingen, staatseffekte, want die staat kan aanhou geld print soveel as wat hulle wil. En dit is nou, en ek is nie in beleggings en sulke type goeders met, moet nou nie ding, ek sê financiële adviseur nie, ek wil maar net 'n punt probeer staaf. En wat ek daarby probeer sê is, hulle hou net aan geld print, en dan gebeur wat nou onlangs in Venezuela gebeur het, wat nou in Sri Lanka gebeur, wat terwyl ek nou hier sit en praat, is dit besig om in Sri Lanka te gebeur, dat dit nou onlangs in Iran gebeur, hulle dit probeer keer, maar is besig om meer en meer te gebeur, en dit het in Zimbabwe gebeur, waar en in die Duitsland met die Duitse mark, en dit is iets wat oor en oor bewys is, dat die koopkrag van, sê nou maar, 5 rand of 2 rand of wat ook al, of 10 rand verloor sy waarde, dat gister kon jy hierdie, sê nou maar, muis gekoop het vir 10 rand, en vandag is hy 1000 rand, kos het die selfde product vandag na 1000 rand, gister was hy 10 rand, dit is die, hoe vinnig die geld aftakeling, hoe die geld sy waarde verloor, sy koopkrag verloor, en dit gebeur wanneer, weer eens, currency debasement, en wanneer banke net die geld druk, en het word nie, it's not being backed by anything, en dis is wat ons tans beleef, in die wereld, in die hele wereld, as, behalwe Rusland, sien ek nou wel weer terugbeweeg, dis ook juist hoekom hulle vir Putin al hierdie sancties op hom sit, Putin is terug op, of hy wil terug gaan en is sterk op pad terug na die goudstandaard toe, met ander woorde, roebel, dis die valuta, die geld eenheid van Rusland, byvoorbeeld, as hy vir jou so ietsie gee, dan is dit, it's being backed, dit word geondersteun deur goud wat in die reservebank is, Rusland is ook een van die grootste kopers van goud, en natuurlijk in Zuid-Afrika en Amerika en Europa en al die plekke is daar niks wat die euro, die pond of die rand of die dollar of die joen van of wat ook al, daar is niks wat dit wat achter dit staan nie. En die ou dae voor 1971 was dit die, wat achter die dollar gestaan het was goud en die reserve currency, die mense, ek sal een lesing heeltemal hier oor moet gee en in detail daarin gaan, ek gaan nou eindelijk een bykie op een rabbit trail hierdie, voor 1971, die bottom line is, voor 1971 was dit goud gewees, wat die dollar, wat onder die dollar, achter die dollar gestaan het, dis weggevat, en van daaraf is, word dit net geprint, dit is hoekom daar, inflasie plaasvind, hyperinflasie, want geld verloor sy koopkrag, en dit is hoekom jy bijvoorbeeld in Openbaring sien, dat dit sal 'n hele dag se loon vat, net om een brood te koop, met ander woorde, geld gaan sy mag heeltemal verloor, en wanneer geld sy mag verloor, gister kon jy bijvoorbeeld met wat ook al het is, wat ook al jou geld eenheid is, kon jy met hom 'n brood gekoop het, vandag het jy twee van hulle nodig, en hier is die goud nie, net weer eens, koop, gewone koper of brass, en oormore het jy somme 20 van hulle af nodig, so jou salaris raak nie, rarig meer in vergelyking met hoe vinnig die pryse opgaan nie, en die hele volk
kry swaar, en dit is wat ons in Openbaring sien, en nou in Sri Lanka sien, Venezuela, Iran, noem die plekke, noem het, nou, ek kan vir julle opnoem, waar het so gaan, Colombia, Mexico, enzovoorts, en dit is aan die gang, en aan die gebeur, so, in Openbaring sien ons dit plaas, en wat beteken die geld eenheid van die wereld gaan platval, daar is geen twyfel daar oor nie, en die wereld gaan beweeg na een wereld geldsysteem toe, en geliefdes ons sien dit in die boek van Openbaring, hoofstuk 13, hoe dit reeds in plek is, en het word beheer, met ander woord is gesentraliseerde mag in een figuur, namelijk die beeld en wie die beeld verteenwoordig, namelijk die antichrist van Openbaring 13. Nou, soos wat ek en jy nou hier sit, is die wereld tans in rep en roer, en ek het voorbereiding gemaakt, ek het in een van my preke gepreek, wat ek moet edit, wat op my harde skuif wil hê, waar die wereld experimenteer, en onlangs, in die afgelope paar dae wat verby is, het Amerika aangekondig, dat hulle het hulle die central currency, digital currency, central bank digital currency, wat hulle uitbring, waarmee hulle experimenteer. Ons weet ook, Suid-Afrika het dit byvoorbeeld, en het ook, ons is ook bezig om daarmee te experimenteer, en in sommige lande is dit reeds aan die werking, is hulle wil na 'n digital type ding toe gaan. En byvoorbeeld, onlangs is dit, dis nou nuus in ook nuus in Amerika, verlede week was die IRS, is tans groter wat dieselfde as SARS in Suid-Afrika, net in Amerika, hulle is tans groter as Amerika se weermag, FBI en se Secret Service al te saam. Die agente wat ook bewapen is met 5 miljoen rondtes, there's a bill that has been passed last week for the IRS for weapons and 5 million rounds, en moet my nie glo nie, gaan ondersoek self wat ek sê, of het die waarheid is. Hoekom sal die revenue service, die selfde as SARS, maar in Amerika bewapen word, en is daar iets wat op pad is, dat ons nie van weet nie? En dit is verlede week, dit was verlede week groot nuus in Amerika, ek het nog die tyd gehad om daar oor professie aktuele boodskap, en dis hoekom ek het nou doen. En natuurlik sien ons hierdie dinge wat, sorry, ek het notas vandag net so vinnig gemaak, en hoe dat hulle begin om dit te implementeer. Wat gaan aan in Amerika, wat gaan aan oor die wêreld, en dat China ook reeds met werk met digital geld. Bitcoin dis, is 'n tipe van dit wat nasies as individu wil implementeer in hulle lande. They want to go to a digital currency. Hier kom die probleem. Dis op pad, daar is geen twyfel oor nie. Ek het vandag met iemand gepraat wat ook gesê het dat een van ons, en ek wil nie name noem nie, van in Suid-Afrika, hulle, dis mense wat groot besigheid doen, hulle wil die geld, die kontant, heeltemal uit die vloei uithaal, heeltemal, geheel en al, sodat daar nie belastingontduiking is nie, en. Dit beteken dat mens gaan net rekenaar, daar kom 'n sleutelwoord, mens kan net EFT's en so aan doen, wat ons in elk geval doen, maar hulle wil het net, dis waartoe ons gaan beweeg, en mense, julle gaan het sien, wat is die probleem daarmee? Die probleem daarmee is die volgende. Ek gaan 'n paar punte gegaan noem. Nommer 1 is dat, voordat ek nou, sorry, ek val myself heeltyd in die rede. Die probleem met dit is, dat wanneer die banke, jy bere jou geld, kom ons begin net by dit, jy spaar jou geld in die bank. Korrek? As ek reg, meeste van, ek weet, ons allemaal het geld in die bank, jy is by a bank, maak jy saak wat is die bank sy naam nie, dit gaan nie oor, jou geld is in die bank. Soos ek laas keer vir julle verduidelik het, het jy al die vraag gevra, soos wat ek maar doen in hierdie lewe, soos ontstaan baie van my preke, hoekom, en hoe, ek vanaan uit vraag, hoe werk die banksysteem? Mag ek jou 'n vraag vra, vertrou jy die banksysteem? Ons allemaal doen, want anders is jy nie geld daar gehad het nie. As jy gaan geld bank, as jy byvoorbeeld, jy leen nie geld op my, behalwe nou kom ons hier die 5 rand, waar ook al hy is, as jy hier die 5 rand gaan bank, by jou bank,
Wat doen hulle met daai R5 of R100 of R1000? Gaan bær hulle dit in 'n groot kluis? Of wat doen hulle daarmee? Nee. Wat doen hulle met die geld? Die waarheid. Ons noem het fractionele bank system. Fractional banking system. The fractional banking. Die fractionele bank system. En dit is wet. Dat hulle mag het doen. Dis hoe hulle dit doen. Dis hoe hulle geld maak. Wanneer jy jou geld gaan bank. R100, R1000, R100,000, R1,000,000. Maak jy saak wat nie. As jy dit gaan bank. Jy sien op jou foon net syfertjies. Jy sien op jou rekenaar net syfertjies. Jy het net maar sê maar R1000 in die bank. Dis al wat dit is, 'n syfertjies. Dink jy daar lê regtig R1000 by hulle? Nee, en hulle jy kan moenie my glo soos ek vir almal vra, moet my nie glo nie, gaan ondersoek self en kyk of dit so is. Mense, ek doen baie voorbereiding soos julle weet en dan al hierdie goeders kom uit met baie voorbereiding en met jare se ensovoorts. Jou geld wat jy in die bank sit. Sê nou maar jy sit R100 in die bank. Kom ek môre na die bank toe en ek vra vir 'n persoonlike lening of 'n huisfinansiering of 'n besigheidsfinansiering of karfinansiering of wat ook al. Dan sê die in Amerika is dit 11%, in Suid-Afrika is dit min of meer dieselfde. Die bank moet 10% van die geld actually hou wat daar is, 10%. Die ander gedeelte leen hulle uit. So die geld wat jy eintlik vashou, 'n skuld van iemand, hulle leen aan jou skuld. Dis ek hoop julle kry die prentjie waartoe ek gaan. Hulle vat jou geld, Jannie kom in, leen dit aan Jannie uit. Jannie betaal rentes, jy betaal bankomkostes en die banke werk. Die probleem is soos ons al in Suid-Afrika gesien het, instansies kan val, banke kan val, dit het nou al baie gebeur. Ek meen, kyk na WBS Bank en instansies, ek gaan nou nie instansies se name noem nie, wat kan val. En mense verloor groot geld. Fraksionele banksisteem beteken hulle hoef net 'n fraksie van die geld te hê wat actually jy bank. Die res word uitgeleen aan besighede, persoonlike lenings ensovoorts. En maar jy sien nog steeds net die syfertjies op jou skerm van jy R10,000 of R1,000 in die stelsel. Die enigste rede hoekom en die enigste manier hoe banke kan bestaan, enige bank, maak nie saak wat is die bank se naam nie, hoe hy kan bestaan en behoue bly en sy bestaan kan maak, is deur twee dinge. Vertroue, trust, dat ons almal vertrou die banke. Nommer 2 is dat niemand op dieselfde tyd hulle geld gaan trek nie. Besef jy, dis die twee dinge, dis die twee bene waarop 'n bank staan. Banke, banking systems. Dis die twee bene, is vertroue. Een been is vertroue. Ons vertrou die banke. Nommer 2 is dat niemand hulle geld dieselfde tyd gaan trek nie. COVID is baie, ek moes nie haar naam gesê het, dat ek nou nie geshadow ben, word nie, maar anyway, is 'n baie goeie voorbeeld. Ons het probeer tydens die pandemie en die grendel tyd wat ons ingegaan het, het ons probeer 'n paar randjies trek uit ons F&B rekening uit en ons kon nie. Hulle het gesê dat hulle kan nie nou onmiddellik help nie. Daar was nie nou ons kon nie geld trek nie. Ek meen, ons geld wat ek in die bank het, maar ek kon dit nie daar nou trek nie. Ek dink julle het ook al ervaar. Byvoorbeeld wat 'n baie goeie vars in die geheug voorbeeld hiervan is en ek moet oppas wat ek sê want ek kan gesensor word en ek kan geshadow ban word, maar en gaan doen julle eie huiswerk. Ek gaan nie vanne noem, ek kan nie vanne noem, maar ek wil nie hy my optel die algoritmes nie. Die eerste minister van die Kanadese regering wie se van Trudeau is, het nadat daar sekere julle kon onthou in die Kanadese staat of in Kanada het hulle die as gevolg van die grendelstatus waarin die nasie verkeer het daar 'n magdom mense opgetrek na die hoofstad toe en veral die wat is die Afrikaanse woord, die trokdrywers, gaan doen julle eie navorsing, het hulle opgetrek en wat doen die eerste minister van Kanada? As jy hulle kon onthou, wat doen hy met daai trokdrywers? Hy identifiseer hulle wie hulle is en hy sluit
hulle rekeninge, hulle vries hulle bankrekeninge, dat hulle geen transaksie kan doen nie. In 'n oomblikse tyd word daai rioters, die wat soek hulle Afrikaans is, word hulle rekeninge gesluit, gevries, heeltemal, hulle verloor basies hulle geld. Besef jy wat dit beteken? As hy dit kon doen teenoor ouens wat nie saam met hom gestem het oor sy policy nie, vergewe my Engels, vir sy, as hy dit kon gedoen het, wat sal die man van sonde wie op pad is nie kan doen nie, hy gaan precies dieselfde doen, net op 'n baie erger kwadraat skaal. My vraag is, kan hulle dit nie reeds nou al doen nie? En die antwoord is ja, dis bewys, dis in Kanada gedoen. Dis in Kanada gedoen. Mense, ons leef in hierdie dag, ons leef in hierdie tyd. En dit is hoekom daar absolute, en ek kyk het na my notas, en dis hoekom mense kyk onder andere na, en ek vind dit nogal vreemd, en hoekom ek sê vreemd, bedoel ek dit in 'n goeie opsig vreemd, dat mense my oor die algemeen al vir 'n hele langere kontak en vra, Dion, wat sou jy voorstel, en ek kan nie voorstelle maak, ek is nie finansiële adviseur nie, maar ek het een of twee idees wat ek met julle kan deel, wat reg deur die Bybel beskryf word, en wat ek hoor ook, mense sê vir my, ander pastore sê dieselfde, wat vir my wys dat ek is nie alleen in daai opsig nie, en ek weet ek is natuurlik nie alleen, ek weet daar's baie meer mense wat saam met my stem, daar is ander alternatiewe, 'n gediversifiseerde verspreiding van jou, as al het jy net R1000, 'n verspreiding daarvan, in waarin jy kan spaar, maar ek wil nie nou eintlik daaroor praat nie. Wat ek net waaroor gepraat het is om vir julle te wys die aftakeling van geld, hoe banke werk, fraksionele bankstelsel, en dat dit eintlik is geld skuld. En dat die reservebank kan geld print, en dit is wat ons alle byvoorbeeld Ramaphosa het nou gedoen met die begin van die pandemie, het hy vir mense, ek dink R350 'n maand ekstra gegee, daar was iets soos, ek weet nie hoeveel biljoene rande, wat verskyn het, wat hy kon uitgedeel aan mense. In Amerika is eintlik die beste voorbeeld hiervan, hulle noem het quantitative easing, bailouts, dis dieselfde beskrywing, het beteken, hulle betaal mense, en julle kan op die internet gaan kyk, mense het tydens die pandemie, en selfs nou nog, soveel vergoeding van die staat af gekry, omdat hulle in 'n grendel in die lockdowns was, het was mense goed betaal gewees, dat baie mense het hulle werke bedank, want hulle het meer geld gekry van die staat af, as om te gaan werk. En ek het hierdie nuus dopgehou, ek het dit verlang dopgehou, hoe dat mense, dan sê hulle, hiring now, staan op borde, buite by die besighede, wat die nuus oor gepraat het, mense wat wil hier, maar die mense stel nie belang om te gaan werk nie, want hulle kry meer geld by die staat. Die vraag is, waar kry die geld al daai staat? En die antwoord is, by die reservebank, waar kry die reservebank het vandaan? Die antwoord is, in hulle, kom ek sê het so, out of thin air. Hulle het nie goud wat het dra nie, hulle het nie goud wat het ondersteun nie, so hulle print net geld. En mense asseblief my nie glo nie, gaan ondersoek of wat ek sê die waarheid is of nie. Hulle print geld en hulle noem het quantitative easing of bailouts ensovoorts. En wat gebeur omdat daar meer kontant in die systeem is, verloor dit sy koopkrag. Want nou is daar meer geld wat 'n produk jaag. En dit beteken die prys gaan op, is eintlik die koopkrag van daai dollar wat afgaan, in dieselfde in Suid-Afrika. En dit is hoekom vandag byvoorbeeld kos, kan jy gaan kyk, baie van jou kos, jy gaan in Spar en Pick n Pay, jy sal sien, dit wat het 'n jaar en 'n half terug was, is dubbel die prys. My vrou vertel my daarvan, dan sê ek vir haar, jy moet die sny hier, ons is al op 'n, maar nie te min, ons sny waar ons kan, ons kan nie daai pryse betaal nie, dit is nie, it's not feasible, maar, dit gesê is, dis wat gebeur met geld. So geld gaan sy waarde verloor. En dan is daar natuurlik dinge soos, wat het altyd gewerk? Ons weet in die ou dae was dit genuine jou silver stukke gewees. Silver, hierdie was
sekere aantal hoeveelheid echte silver wat hierin was. Dinge soos hierdie en 'n kroon. Wie van julle kon 'n kroon onthou? Hierdie een het net 'n dis nou net die Rhodesiese kroon, maar 'n kroon. Hierdie is 1953 se kroon wat gedruk is en dan natuurlik en dit het echte silver in gehad. Dis hoekom het koopkrag gehad. Dit is hoekom julle daai tyd gesê het wie het vir my gesê hulle het met 5 shilling het hulle soveel dinge gedoen met 5 cent. Ek weet nie as wat hierdie is nie. Ek dink hierdie mag dalk 'n cent of 'n ding wees. Het hulle ja, dis 1 cent hierdie. Het hulle hoeveel goed gaan fliek en chips en alles gekoop. Dis omdat geld actually nog gebak was deur goud en silver. En dan so terloops en hier is 'n voorbeeld van regte egte genuine en ek hou daarvan wat iemand een keer gesê het, hulle het gesê en ek hou van die benaming, ek verstaan is nie regtig so nie, maar God's money en dit is maar net praat van wat dit eintlik is, is egte silver. Hierdie is nou net 'n voorbeeld van 'n silver muntstuk. Hy kom in verskillende verskyning voor. Dis hoekom as ek jou raad kan gee, kry vir jou waar jy kan silver. Silver is 'n bekostigbare en jy kan rondsoek op die internet na silver. Jy kan hom in verskillende forme kry. Jy kan hom in 'n coin kry of in 'n granule vorm of in 'n pendant vorm of wat ook al, nie sterling nie, egte silver. Kry vir jou fyn silver. 99,9% ons silver. Ek wil net hier ietsie kyk. Byvoorbeeld, hy kom in verskeie vorms voor. Hier het ek iemand het my gebles met die silver muntstuk hierdie ene. Nou sê iemand, "Ja, maar wat van die teken? Ons is in hierdie wêreld, ons is nie van hierdie wêreld nie. Ek kom ons nie selfs jou R5 kan goeders op hê. Ek kom ons nie help wat dit op het nie." So maar dit gaan oor dit is egte silver hierdie en besef jy dat in Denver in Amerika word mense reeds getip in silver. Ek praat met een van Suid-Afrika se grootste, seker Suid-Afrika se grootste silver mense wat met silver wat sy regte woord silver verkoop as ek dit reg het seker die grootste plek in Suid-Afrika praat ek met die hoof van daardie plek en hy sê vir my boere koop al by hom silver boere koop by hom silver vir wat se rede is om wat hulle baie keer doen is in baie mense almal koop by maar baie boere koop by hom ook silver dan vergoed hulle mekaar, byvoorbeeld leen my implemente vir 2 munte, of vir dit, of vir dat. So silver is altyd baie goed, en daar is iemand daar weer kyk, hy is nie 'n kind van die Here nie, maar ek het al so 'n paar van sy goed gekyk, en hy is, of ek weet nie of hy 'n kind van die Here is nie, ek mag nou nie oordeel nie, maar dit gaan oor sy kennis wat hy het, en sy naam is Robert Kiyosaki, nou wat hy, ek, soos ek sê, ek weet nie, maar hy glo vas aan silver, en dat silver 'n baie goeie, waarde van geld, stoor van waarde vir geld is, en ek stem met dit 100% saam. Iemand het my dank die Here, ek is so dankbaar, iemand het my lank terug gebles met 1/10 ons kleermunt stukkie, hier is echte goud, 22 karaat, 99,9% goud, en iemand het my gebles met 2 muntstukke, goue muntstukke, ag nie goue nie, met silver, en ek dank die Here daarvoor. Ek is baie dankbaar daarvoor. So my geliefdes, My voorstel aan julle as net 'n broer in die Here en jy kan jou eie huiswerk gaan doen is om te gaan en net bietjie te kan in silver koop en bietjie in goud waar jy kan. Ek weet almal nie almal kan nie, maar gaan uit en ek wens ek het finansies gehad om vir almal net alles te kon gee het en maar dit maak my seer want ek weet baie mense kan dit nie eens bekostig nie. En dit maak my hart baie seer, maar dit is vir almal, vir alle mense, en om almal te help, maar die ou dae was dit nog genuine silver gewees, so as jy kan, koop jou silver, ek self ook, mense het al gekies, as het dan, ek wil nie sê, ek wil nie name noem nie, maar iemand het by my silver muntstukke gekoop, of gekies om deur my dit te koop, ek het dit nie besit nie, net om deur my dit te koop, en ek het vir hulle dit gekry, en ek kan mense help ook daarmee, en dan net so terloops, nog iets oor goud en silver is, wat baie belangrik is, is dat julle daarin, natuurlijk soos ek sê, belê, en ek het in die, ek noem het maar net vir so terloops, is dat ek het op die sideline, het ek op het extra, om my extra inkomstekie te verdien, het ek begin om self ook, dan natuurlijk, ons noem het scrap, maar as jy rarig scrap, nie scrap goud, te koop, dis is byvoorbeeld
hierdie ringe en so aan, nou, dan koop ek dit en dan verkoop ek het weer en maak mense 3% wins of 2% wins op dit, of wat ook al die geval mag wees, als nie veel geld in dit te maak nie, en ek dank die Here, enig iets is my beter as niks, en ek doen dit vir die op die sideline vir ekstra inkomste, enig iemand sal sê, hoe kan jy vir 3%, mense, halve brood is beter as geen brood nie, so ek het hierdie by iemand gekoop vandag, en ek wil het maar net noem, as jy al goud het wat jy wil, wat rondle, ons kan jou help met dit, en dit by jou koop, ek het hierdie vandag by iemand gekoop, het het my 8.500 rand gekos, ek het hierdie vrijdag by iemand in Springs gekoop, en dit het my 10.000 rand gekos, ek het hierdie vandag by iemand, nie gekos nie, ek het gekoop, en ek verkoop het net weer, want ek het die licentie, ek is gelicentieer, om het te mag doen, en asseblief moet nie die aanleiding maak, dat ons het geld om het te kan doen, nie, asseblief moet nie die afleiding maak, nie, dit is net een geleentheid wat die Heer op my pad langs gebring het, en ek skuif basis net die goeders, en maak 1% of 2 wins, waar ek kan, en dit help my man, iemand het hierdie goud ook aan my verkoop is, maar net, klein, kyk op die keer is dit, en hierdie is 8000 randse goud, wat ek gekoop het, so as jy dalk goud het, as mense wat, mense vertrouw ons laat pakkies optel, jy kan ons kontak, as jy dalk enige goud het, wat rondlee, praat van jewelry, scrap jewelry, of iets wat jy, ek sê scrap, dit is goed dat jy nie meer dra nie, mense het na die vorige video gekyk, te onthou, o ja, in my kluis lê dit en dit en dit, dan stuur dit vir my, en ek laat het optel, ons, alles is betroubaar, as nog nooit moeilikheid gewees nie, laat het optel, en doen ek 'n vinnige evaluering toets, om ek het die goeie kies om het te doen, en dan sê ek vir hulle, dit is soveel waard, en almal sê vir my, en dit maak my hart so bly is, ek het dit nie verwag nie, ek het dit glad nie verwag nie, en ek kan soveel verwysings en soveel nommers gee van mense, wat sê, ek het dit nie verwag nie, ek het nie daai bedrag verwag nie, en dit help hulle baie, en natuurlijk kan ek die goud dan weer vat, en hulle, en ja, dan kry ek maar my gedeelte daar uit en so aan, ek hou dit nie self nie, ek wens, maar nee, ek hou dit nie self nie, ek verkoop dit ook weer, en dan maak ek het 'n paar, en so as jy dalk goud het, wat in jou kluis rondlee, of wat jewelry wat stikkend is, goeders het jy nie dra nie, kontak my 083-298-2035, ek reel het die pakkie op, ek sal jy precies verduidelik, as jy my WhatsApp, of bel, mense vertrouw my, hulle het my hierdie, soos ek sê, hierdie vrou het vir my, van Shelly Beach af, het vir my hierdie gestuur, en bykie silver was dan nie baie, van sterling silver, in verskillende grade, 800, of grade, nie grade nie, hoe presentatie silver wat dit is, maar, en soos ou geld is ook silver, dit geld, ek koop dit ook, enig iets op, die silver, en dan, ja, silver en goud, en dan ek laat het optel, en dan betaal ons die geld onmiddellik oor, is 8.500 rand hierdie, of 7.500 rand hierdie gewees, van haar goud, en hierdie was 10.000, oor die 10.000 rand se goud gewees, net hierdie klein bietjie waar al hee, en mense het nie in hulle lewe dit verwag nie, en dan sê hulle baie dankie, prys die Here, dit help my bijvoorbeeld my huis betaal, of dit, of dat, of wat ook al, so as jy dalk iets het wat rondlee, kontak my, en ek sal met die grootste liefde dit by jou koop, en ek wil maar net julle help mense, ek wil mense help om hulle te leer oor finansies, die wysheid en bestuur van finansies, waar ek kan, nie dat ek enig iets bemeester het, nie, ek het nie, ons het nie self, het ons nie, die Here sorg vir ons, ek is voltyds in die bediening, die Here sorg vir ons, ek doen hierdie maar as 'n tentmakers bediening op die kant, want ek geniet het om mense te help, ek kan julle in die regte rigting sit, vir sekere goeders, vir allerhande goeders, en dit is maar net van interessantheid, so geliefdes, wat ons vanavond geleer het, is dat alles gaan op 'n tyd val, en dit wat nog sy koopkrag nog al die jare bou het, van die Bybelse dae, van Genesis, tot in Openbaring, is soos hierdie echte goue stukkie, minstuk, of waar is hy, of soos silver, echt silver, meest, baie mense sê silver, silver, daar is mense wat my het gevraagd weer eens om te help met silver, want ek het die kontakte daarvoor, om te help dat ek die silver vir julle kan kry vir mense wat het wil koop, maar dan weer eens ek koop die, soos jy ou juwele het, wat net al het, kontak my en ons reel die pakkie opgetel word, daar was vandag pakkies opgetel, daar word morgen pakkies opgetel, en ons doen het met die grootste liefde. Dankie dat julle my geluister het, kyk na die nuus, kyk wat in die wêreld aan die gebeur is, en weet dat Jesus Christus se koms is gou op pad. Ek hoop julle het hierdie geniet, as julle het, asseblief share het, die Here seën vir julle, my nommer weer, 083-298-2035.